daarom aangetrek en dat jy daarom nie koud kry nie. So vandag is ons op ons heel laaste missie saam met Gigi. En vandag gaan ons 'n bietjie kyk en sien dat God is altyd by ons en God is vir ons. So maat, ek hoop jy is reg vir jou heel laaste missie saam met Gigi. Hallo julle, ek hoop julle het 'n wonderlike week gehad. Kan julle ons missiekodes onthou? Kom ons sê dit saam. Week 1. Die Here is my herder. Ek het alles wat ek nodig het. Week 2. Hy gee vir my nuwe krag. Hy lei my op die regte pad, soos hy beloof het. Week 3. Wanneer ek deur diep en donker verlei loop, sal ek nie bang wees nie, want U beskerm my. Mooi julle, julle het goed gedoen. Ek is opgewonde om te sien wat Gigi aan die vang kry vandag. Laasweek was so intens. Ek hou glad nie van klein plekkies en daai tonnel het my sene weer agtergemaak. Draai gou na een van jou maatjies toe langs jou en vertel hulle van 'n situasie wat jou laat senuweeagtig voel en jou laat nie lekker voel nie. Oeh, ek kry 'n oproep. Kom aan sien. Hallo, agent Monique hier. Hoe kan ek help? Oeh, hallo kaptein. Oeh, hoe kan ek help kaptein? Ja. Ja, meneer. Ja, ek sal so maak, meneer. OK, oor en uit. Sjoe, ek is altyd 'n bietjie senuweeagtig wanneer ek met die kaptein praat. Wel, hy het vir ons gesê, ons moet 3 goedjies kry. Eerstens moet ons 'n slimfoon kry. Tweedens moet ons hologram projekter kry wat ons gemaak het in die eerste week se aktiwiteite. En derdens moet ons iets kry wat ons help sien hoe laat dit is. Laat wel, as jy nie jou hologram projekter gemaak het in week 1 se aktiwiteite nie, kan jy gou hierdie video onderbreek om hieronder op die skakel te klik en gou-gou dit maak, dan het jy net 60 sekondes om al 3 goedjies by mekaar te kry. Is jy reg? OK, 1, 2, 3, gaan! Goeie werk, ouwens. Wat het julle alles gekry? Dis goed. Ek sien 'n paar slimfone en ek sien julle hologram projektors en horlosies. Wel gedaan, julle. Ek het ook my gewone horlosie gebring, want dit help my om te sien hoe laat dit is. Baie van ons dra ons horlosies amper elke dag. Is dit nie so nie? Ek weet ek dra soms my slim horlosie wanneer ek slaap, want dit trek my slaappatrone en dit tel my tree van die dag.
Gepraat van tree, ek dink dis tyd dat ons bietjie in aanbidding in met tree. Kom ons staan saam en dan bid vir God. Ongelooflike liedjie. Het jylle geweet dat aanbidding soos 'n horlosie is? Jy kan enige tyd van die dag of nag jou horlosie gebruik en jy kan enige tyd van dag of nag vir God aanbid. Dit is ook ons beste wapen teen bekommernis of vrees. So, wanneer jy wil weet hoe laat dit is, kyk jy na jou horlosie. Wanneer jy nie weet wat om te doen en jy is bekommerd, dan aanbid jy net vir God. So julle, ons is nou reg om te sien wat Gigi gaan aanvang vandag. Maar voor ons gaan, wil ek julle herinner om uit te kyk vir Bidi. Maar, hierdie week gaan Bidi nie in die video wees nie. Julle sal maar moet wag om te sien waar julle Bidi kan kry hierdie week. Is julle reg? Kom ons gaan kyk wat Gigi doen. Psalm 23 vers 5 tot 6. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my vyande. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe en ek sal in die huis van die Here bly in lengte van dae. Hallo julle, vandag het ek in my missiegids gelees en wat ek geleer het is dat God nooi my om sy tafel te sit, waar al my vyande kan sien. Interessant. Sal jy om 'n tafel kan sit, waar al jou vyande is en saam hulle kan eet? Ek dink nie die een is vir my nie. Ek het nie vyande nie.
Gigi, ons is al vijanden van kleuterskool af. Is jij zeker jij die rechte Gigi? Dalk is dit een ander Gigi. Ek het nie vijanden nie. Ek is lief vir alle mense. Ek is een agent van verandering. Jep, ek weet dit alles. Ek het jou dopgehou. Ek het ook al nou en dan met jou gesels. Wacht, so die ander stem op my missie, wat gesê het, ek was dom, was jy? Die een en enigste, maar ek het baie vriende ook. Wacht een bietjie, het is nie regverdig nie, ek het niks verkeerd gedoen nie. Precies Gigi, jy het alles reg gedoen. Ek kan nie laat jy aanhou goed doen nie. Lewe is nie regverdig nie, nee. G-man, kan jy my hoor? Al gaan ek deur die diepste donker vallei, sal ek nie bang wees nie, want God beskerm my. Gigi, kan jy my hoor? G-man, dankie dat jy met my praat. Ek het so nodig gehad om jou stem te hoor. Hoekom is ek in hierdie tronk? Ek behoort nie hier nie. Wel, Gigi, ons moet altyd onthou dat die lewe nie altyd so uitwerk soos ons dit beplan het nie. Maar ons kan altyd weet dat jy saam met my deur alles is? Precies, Gigi. As agente van verandering het ons 'n vyand wat ons gaan probeer seermaak. Hy sal dinge doen soos om jou in die tronk te gooi, met die hoop dat jy jou vertroue sal verloor en aan sy kant sal wees. Daar's nie 'n manier nie, G-man. Ek weet wie ek is en ek weet wie se agent ek is. En daarom, Gigi, wil ek jou vertel van jou beste gadget. Gadget? Ek het nie 'n gadget gekry nie. Dis omdat jy reeds die gadget by jou het. Dis jou oorloosie, Gigi. My oorloosie! Ek onthou, ek het dit gekry die dag wat ek agent geword het. Maar ek het nog nie regtig gekyk wat dit kan doen nie. Laat ek jou 'n storie wys van twee van my ander agente wat ook in 'n tronk gegooi was, omdat hulle ander vertel het van Jesus. Wie was hulle? G-man, hoe gaan jy vir my wys? Ek het nie my projektor by my nie. Paulus en Silas. Hou jou oorloosie so dat die kant na die muur toe wys. Dan druk jy die knoppie aan die onderkant en kyk wat gebeur. Handelinge. God help Paulus en Silas om uit die tronk uit te ontsnap. Maar ons is burgers van die hemel, vanwaar af ons ook die Here Jesus Christus as verlosser verwag. Filippense 3 vers 20. Handelinge 16 vers 16 tot 40. Saulus se naam was nou Paulus. Voordat Paulus 'n sendeling geword het, het hy Jesus se volgelinge vervolg. Maar sy lewe het verander nadat hy God ontmoet het. Paulus het na verskillende lande toe gereis om almal, nie net die Jode, oor die goeie nuus van Jesus te vertel. Silas, wat ook 'n gelowige was, het saam met Paulus gereis, terwyl hulle hierdie spesiale en belangrike boodskap met almal gedeel het. Daar was 'n jong slawedogtertjie wat vir haar eienaars baie geld gemaak het deur fortuinvoorspellings. Sy het Paulus en Silas gevolg terwyl sy geskree het: "Hierdie manne is tienaars van die Heilige God en hulle vertel vir julle hoe om gered te word." Sy het die vrede versteur terwyl Paulus en Silas met ander mense gepraat het. Uiteindelik draai Paulus om en sê vir die bose gees deur wie sy die voorspellings gemaak het: "Ek beveel jou, in die naam van Jesus Christus, gaan uit haar uit." Die bose gees het dadelik uit haar gegaan. In die stad Filippi het baie mense kwaad geword vir Paulus en Silas toe hulle hoor watter boodskap hulle preek en dat hulle bose geeste uitdryf. Die slawedogtertjie se eienaars was baie kwaad omdat sy nie meer vir hulle geld kon maak met haar voorspellings nie. Hulle het Paulus en Silas gegryp en na die stadsplein toe gesleep waar hulle voor die owerhede beskuldig was. Die owerhede het op Paulus en Silas geskree
hulle klere uit mekaar geskeer en hulle met swepe geslaan. Paulus en Silas is in die tronk gegooi. Die tronkbewaarder moes hulle fyn dop hou. As hulle sou ontsnap, sou die Romeinse owerhede hom laat doodmaak. Die tronkbewaarder sit toe vir Paulus en Silas in een van die binnenste selle en hy sit hulle hande en voete in kettings om seker te maak dat hulle nie kan ontsnap nie. Dit was amper middernag. Paulus en Silas het gesing en tot God gebid. Prys die Here, alle nasies, loof hom alle volke. Sy liefde is vir ons sterk. Aan die trou van die Here is daar nie einde nie. Prys die Here. Prys die Here. Die ander gevangenes het geluister hoe hulle sing en bid. Skielik is daar 'n vreeslike aardbewing. Die aarde skud onder hulle en daar val klippe uit die dak. Die tronkdeure gaan oop en die ketTINGS val van die gevangenes af. Die tronkbewaarder het wakker geword van die aardbewing en het gedink dat al die gevangenes ontsnap het. Hy het van sy swaard gereed om homself dood te maak. Toe Paulus roep, "Broer, moenie jouself doodmaak nie. Ons is nog almal hier. Gou, bring vir my lig hierheen," roep die tronkbewaarder. Hy hardloop na Paulus en Silas toe en help hulle om tussen die klippe uit op te staan. "Wat moet ek doen om gered te word?" vra die tronkbewaarder vir hulle. "Glo in die Here Jesus en jy sal gered word. Jy en jou huisgesin," het hulle geantwoord. Paulus en Silas vertel toe die tronkbewaarder en al die mense in sy huis oor Jesus en sy liefde. Die tronkbewaarder maak hulle wonde skoon en versorg hulle. Hy en sy hele familie is nog daar dieselfde nag gedoop. Die tronkbewaarder nooi Paulus en Silas om by sy huis te kom eet. Hy was baie bly omdat hy en sy hele familie nou in God geglo het. Ons ontdek, God is altyd in beheer, al lyk dit soms nie so nie. Paulus en Silas was gehoorsaam aan God, selfs al was die omstandighede moeilik. Hulle het God geprys en hy het hulle op die regte tyd gehelp. Toe die tronkbewaarder sien hoe magtig God is en hoe lief hy is vir die wat hom volg en gehoorsaam, wou hy meer weet en hy en sy hele familie is gered. Memoriseer. Glo in die Here Jesus en jy sal gered word, jy en jou huisgesin. Handelinge 16 vers 31. Sjoe, G-man, ek kan dit nie indink nie, dat hulle nog steeds God geprys het, al was hulle stikkend geslaan en geketting. Hulle was baie erger af as ek. Hulle het vreugde gehad ten spyte van hulle omstandighede. Amper soos om 'n 5-maal maaltyd te hê saam met jou vyande om die tafel. Mooi, Gigi. Jy verstaan dit. U berei 'n tafel voor my aangesig met my vyande. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly, in lengte van dae. Net so, Gigi. Snap, crackle en pop, ek het dit. Dankie God dat ek weet dat U goedheid en guns my sal volg oral waar ek gaan. Wow, ek is vry! Hoe het dit gebeur? Die vyand se doel is om jou te oorwin, maar jy het vasgehou aan jou geloof en God geprys. So die vyand het geen houvas op jou nie. Dankie G-man dat jy vir my gegee het wat ek nodig gehad het en dat jy by my was. Jy is my herder. Wel gedaan, Gigi. Jou missie is voltooi. Dankie G-man, ek gaan 'n lewe leef vol liefde en elke dag my missiegids lees. Sjoe, dit was nou ongelooflik. Het julle dit soveel geniet soos ek? Wat 'n les, né? Onthou, agente van verandering,
dat wanneer ons God loof en prijs in enige omstandighede, is dit alsof ons een feest het of een maaltijd, alhoewel al ons vijande daar is. Dit maak my sommer opgewonde nou om te loof en te prijs. Ek denk ons moet bietjie staan en vir die Here aanbid. Kom ons doen dit saam. Van die begin af was die woord daar, sy lig skyn in die donkerte. Deur hom het alles begin, hy is die ware lig, die ware lig. Van die begin af was die woord daar, terwijl ons nou staan, kom ons sê ons missiekode saam, Psalm 23 vers 6. U is goed vir my, u doen alles wat u beloof het. U doen dit ooral waar ek gaan, so lang soos wat ek lewe. Here, ek sal altyd terugkom na u tempel toe, ek sal dit my hele lewe lang doen. Kom ons sê dit nog een keer saam. Psalm 23 vers 6. U is goed vir my. U doen wat u beloof het. U doen dit ooral waar ek gaan, so lang soos wat ek lewe. Here, ek sal altyd terugkom na u tempel toe. Ek sal dit my hele lewe lang doen. Mooi julle, wel ouwens, ons is gereed om uit te vind waar om Biddy te kry. As jy onderklik, is daar 'n skakel wat jy na 'n video toe vat wat jy kan aflaai en op jou hologram projektor speel. Ek gaan dit sommer ook nou doen. Wel, Gigi het nou haar laaste missie voltooi. Maar ons is opgewonde vir die volgende avontuur met Mission Possible. En onthou, agente van verandering, God is jou herder. Jy het alles wat jy nodig het, hy lei jou, en hy is altyd by jou, en vir jou. Oor en uit, agente van verandering.
nie. God is bij ons wanneer het goed gaat, maar hij is ook bij ons wanneer dit sleg gaat. Ons hoef nie bekommerd te wees nie, want ons is veilig in Godse arms. Maats, ek hoop jylle het hierdie laaste missie net so baie soos ek geniet. So as daar een ding is wat jy moet onthou en vir jou maats moet gaan vertel, is dit dat God is by jou en God hou jou veilig in sy arms. Maats, sien jylle volgende week op diezelfde plek en diezelfde tyd.